Julle het geleer, ek is saam met 'n klomp vriende op 'n plaas. Ons stop op 'n plek waar die boer vir ons sê dit die mooiste plek op die plaas is. Maar is ook die vrugbaarste plek wat daar is. Die beste plek om op te boer. Een van die ander ouens wat daar is, begin somme maak en sê, as ons nou hierdie deel van die plaas kan afsny, hersoneer, 'n paar plotte uitlê, kan ons hierdie plek verkoop en 'n fantastiese ontwikkeling tot stand bring. Ander persoon sê, sy sal baie graag haar esel en kwas wil bring en hierdie toneel skilder en vaslê in 'n skildery. Dis 'n fantastiese prentjie vir 'n skildery. Ek staan en kyk en sien die skape in die groen weivelde en ek dink, ja, hulle moet gelei word hiernatoe. Hier is 'n baie mooi illustrasie vir 'n preek. Nou vra ek julle, wat het ons daar? Is dit grond vir ontwikkeling? Is dit grond om mee te boer? Is dit 'n toneel vir 'n skildery of 'n illustrasie vir 'n preek? Wie is reg? Wel, almal is reg. Natuurlik is nie een heeltemal reg nie, want dit wat daar is, is meer as wat enigiemand van ons kan sien. Maar hier is 'n interessante ding, dat elke een van ons kyk na die toneel uit ons eie bril uit. Ons sien soos wat ons is. Ons sien nie altyd soos wat dit is nie. En Jesus stel op hierdie fenomeen op, as hy sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Jesus sê, hoe jy sien en wat jy sien, hang af van wie jy is. As jou hart rein is, dan sal jy God kan sien. Die message sê, blessed as those whose heart, their inside world, their mind and their heart is put right, they will see God in the outside world. Vandag word jy uitgenooi na oordenking toe, net rondom hierdie woorde van Jesus. Ons begin met, Jesus sê, ons sal God sien. As hy sê sal, dan beteken dit twee goed. In die eerste plek, in die toekoms, sal dit met ons gebeur. Van aangesig tot aangesig. Maar dit beteken ook, verseker, jy sal God sien. Jy sal hom sien. Sien in die Bybel is nie net 'n sintuiglike fisiese waarneming nie. Die woord in Grieks beteken ook onder andere om agter te kom, om te besef, om tot die insig te kom. Ons sê dit ook en ons doen dit ook as jy vir iemand iets verduidelik en sê, o, ek sien, ja nee, nou sien ek in. Dit beteken om bewus te raak. So Jesus sê, dat jy gelukkig sal wees, as jy God kan sien. Dit is hoe Jesus geleef het. In Johannes 5 vers 19 lees ons dat die Seun doen niks uit homself nie, tensy hy dit die Vader sien doen het. Jesus gee vir ons die groot geheim van sy lewe. Dit wat lê agter alles wat uit sy lewe uitvloei. Hy sien sy Vader. Dis die manier waarop hy geleef het. En natuurlik is dit nie net hy wat so geleef het nie, dis eintlik elke een wat 'n boek geskryf het in die Bybelse getuienis, dat ek God gesien het. En daarom skryf ek nou vir julle, en ek vertel van julle van hierdie belewenis en ervaring wat ek gehad het, dat ek God gesien het. Dit beteken dat ons uitgenooi word om in hierdie lewe in te leef, waar ons God sal sien, bewus raak van hom, agter sal kom, soos 'n Ou-testamentiese siener. God sal sien waar niemand God raak gesien het nie. Met so 'n bewussyn deur die lewe se gaan, dit bring 'n beter lewe mee. Dit is die pad van geluk. Thomas Keating, ou oom nou, baie boeke al geskryf, kry nou, so op die ouderdom van 85, 'n platskerm, hoë definisie televisiestel, persent.
Hy het 'n klein wit en swart televisietjie gehad wat baie gesneeu het. Hy sê dit was vir hom 'n baie vreemde ervaring toe hy daai televisie aansit. Hy het geskrik. Dit voel hom gevoel asof die mense in sy kamer inkom en daar rondloop. Hy sê, maar hy kan nie aan 'n beter illustrasie of 'n verduideliking dink oor wat dit beteken as jy bewus raak van God in jou lewe nie. Hy sê, dit is soos om skielik te gaan van 'n wit en swart televisie wat sneeu, wat jy nie mooi kan sien nie, na 'n lewe toe van kleur, van diepte, van rykheid, intensiteit. Dit is wat dit beteken om jou lewe saam met God te deel. Hy sê dat dit die fundamentele eksistensiële pyn is waarmee ons lewe. Ons is afgesny van God af. En wanneer ons hierdie koneksie kan herstel en kan groei in hierdie bewussyn dat God met ons is, dat God vir ons is, dan lyk die hele lewe anders. Rolheiser sê, dat ons lewe moet 'n vierde dimensie bykry. Hy sê, ons alles moet afspeel teen 'n goddelike horison. Dis 'n ander soort lewe. So miskien het jy al 'n belewenis gehad. 'N tyd, 'n plek, waar jy intense bewustheid van God gehad het. Ons word uitgenooi om nie net te lewe met herinnering dat daar 'n God is en dat ons 'n belewenis gehad het van God nie. Ons word uitgenooi na 'n soort lewe toe waar ons bewussyn groei. Die intensiteit van ons bewussyn toeneem. Die sporadiese ervaring verdwyn en dit 'n meer blywende ervaring word. God is met my. God is vir my. Hy is hier. Dis die lewe. Dis die prentjie van die lewe wat Jesus vir ons gee. En om daarby uit te kom, sê hy, moet ons rein van hart wees. Ons het 'n hart. Jy het 'n kern. 'N middelpunt waar al die funksies van jou bestaan bymekaar kom. Jou denke, jou gevoel, jou geheue, jou verbeelding, jou wil, jou emosies. En natuurlik geskied al hierdie goed, het 'n fisiese komponent, dis fisies van aard, dit gebeur in jou brein. Alles kom by mekaar op een punt en daardie punt noem die Bybel jou hart. Weet jy, jy het 'n hart. Het jy al ooit jou hart gevind? Jou hart is die plek waaruit jou hele lewe uitvloei. Dis kom die wyse waar Salomo sê, bewaar jou hart meer as enigiets anderster wat bewaar moet word. Jou hart is so belangrik en dis waarna God kyk. Dis wat belangrik is vir God. Is nie so hoe jy fisies lyk nie. God is nie into denim of krimpelien of so nie. Dit is nie so belangrik vir hom nie. Wat belangrik is vir hom is jou hart. Jou hart. En nou sê Jesus, jou hart moet rein wees. En die woord rein se betekenis kan ons veral aflei uit buitebybelse geskrifte uit. Wat op twee maniere veral gebruik word. Die een manier is om wasgoed te was. En as die wasgoed skoon is, al die vuilheid verwyder is, dan sal sê die wasgoed is nou rein, skoon. Die ander is by plaas gebruik as die koring van die kaf geskei word. Die koring is nou rein. Daar's nie meer kaf nie. Daar's net koring. Daar's net een ding. So, as Jesus sê, jou hart moet rein wees, dan bedoel hy, dan sê hy, hy moet nie vuil wees nie. Hy moet nie donker kolle op hê nie. En jou hart is skoon, wanneer daar net een ding in jou hart is. So, die moontlikheid is daar, dat ons harte vuil kan wees. 'N donker kol kan op hê. En die goed wat dit vuil maak en dit donker maak, is die goed wat nie goed is nie. Nie vir jou nie, nie vir die mense om jou nie. Om te wens dat iemand nie bestaan nie. Om te wens dat iemand sal verdwyn of dat slegte goed met hom gebeur of om bly te wees as slegte goed met iemand gebeur, is om 'n donker kol te hê. Is om vuil te wees in jou hart. En ons het dit.
Ons sit met sulke goed wat nie goed is vir ons en vir ander nie. Denke, emoties, wense. Dit's 'n hart wat op 'n sekere manier funksioneer en wat 'n patroon tot stand bring wat beskryf kan word as 'n jaloerse hart. As 'n hebsugtige hart, as 'n watse hart ook al. Dit is nie rein nie. Maar dan sou ook 'n probleem, dit nie noodwendig verkeerde goed in my hart is nie, maar net so baie goed in my hart is, daar is nie net een ding in my hart nie, daar is so baie goed in my hart, en dan sê dit was nie verkeerde goed nie, maar dit is goeie goed, dit is legitieme behoeftes of begeertes waarmee ons sit. Het is moeilik om te sê wanneer iets normaal is, of wanneer het legitiem is, ongelukkig sielkundiges kon tot vandag nie, met een enkele aanvaarbare lys na vore kom, waaroor hulle saamstem, wat normale of legitieme begeertes en behoeftes van 'n mens is nie. Maar het is goed soos om te eet, om te rus, om te slaap, om te ontspan, seksuele omgang te hê, om gemaklik te wees, om sekuriteit te hê, wat het ook al mag wees, is normaal mens. Maar wanneer jy so baie goed het, wat vir jou verskriklik belangrik is, wat die spasie in jou hart opneem, is jou hart nie meer rein nie. Want 'n rein hart is 'n hart wat dominant een ding in sy hart het. Daarom sê Søren Kierkegaard, die Deense filosoof, dat 'n rein hart is 'n hart wat een ding wil. En dis wat 'n heilige mens ook is. Heilige mens is 'n mens wat sy hart een ding wil hê. Wat een ding wil, dit is wat het is. So van vroeg af het die vaders in die kerk gesê dat ons 'n probleem het met ons innerlike wêreld, met ons harte. Ons sit met ongeordende gehegthede. En dit is wanneer 'n legitieme behoefte of 'n begeerte in my 'n plek begin inneem, 'n spasie in my hart begin inneem, wat dit ongeordend is. Dit is nie gesond nie, dit is nie goed wat hierdie goeie ding nou in my lewe wil doen nie. En dit vorm 'n gehegtheid, dit bring 'n verslawing mee. Ek wil dit hê, ek begin dit te begeer, ek begin dit te dink en dit werk soos 'n kompas in my lewe. Dit is my ware noord. Dit maak nie saak hoe kompas gedraai word nie, hy is 'n bietjie deur mekaar en hy hardloop rond, maar elke keer keer hy terug na een plek toe en dis noord. So wat is jou ware noord waarmee jy leef? Daar's 'n plek waar jy gesettel het, waar jou hart, jou hart het 'n punt. Waarheen trek die punt van jou hart? Wat is jou ware noord? En dit gaan na een plek toe elke keer, en jy sit daar, en dan sit baie keer ongeordend, want dit is nie die orde, dit is nie die plek waar daar die ding in jou lewe moet hê nie. Het so praat Petrus bijvoorbeeld van ons wat rondloop met oog van overspel. Dis ons wat die hele lewe se slaapkamer. Dit is 'n ongelooflike plek. Mense het nie klere aan nie. En dis waar ek leef en dis wat ek heeltyd sien en ek en dis oog van oog. Dis jou ware noord. Dis waar in jou gedagtes die heeltyd gaan. En dis nie goed vir jou nie. En dis nie verkeerd om sulke gedagtes te hê nie, maar wanneer jy wellustig raak, dit 'n plek in jou lewe kry. Dit kan met besittings wees. Ek het 'n ongeordende beheptheid met gemak miskien in my lewe. Ek wil gemak hê bo enigiets anders nie. Ek gaan skuld aan en ek koop goed met geld wat ek nie het nie. Want ek wil net gemaklik lewe. En waar bring dit my? Ek sit met groot skuld. Wat gebeur as ek onder 'n groot las van skuld leef? Wel, dit het psigiese groot effek op jou, oor hoe jy dink oor jouself. Hoekom het ek dit gedoen? Jy is kwaad ook vir jouself. Jou selfbeeld. Ek myself nou verneder, ek moet ander mense in die oog kyk. My selfbeeld gaan daarmee heen. Wat gebeur in my hoop vir die toekoms? Ek verloor dit. Die toekoms gelyk sleg. Dis donker. Ek weet nie hoe gaan ek dit maak nie. Ek wil nie soontoe gaan nie. Ek wil nie besluit. Ek wil dit vermy. Wat gebeur met my sensitiwiteit teenoor ander mense wat swaar kry? Dit gaan verlore. Ek voel nie verarm is nie. Ek het nie plek om daarvoor te voel nie. Ek kan niks gee nie. Wat gebeur tussen my en God? Here, hoe kan U dit in my toelaat?
Here, help my, red my, geef vir my, voorsien vir my, help my met jackpot te slaan, dat ek uit hierdie gemors uit kan kom. Misschien sê die Here vir jou, wat ek soek by jou is 'n rein hart. Ja, jy het pijn, jy sit met goed nou. Ek roep jou, maak jou hart skoon, maak jou hart rein. Want ek wil jou vat na lewe toe. Jy gaan 'n nuwe lewe ontdek deur 'n rein hart. Jy gaan vry wees om te kan kies. Net wat jy wil hê, net wat jy wil kies kan jy kies. Net wat ek vir jou wil hê kan jy kies. Jy is vry om dit te kan doen. Dis lewe. Dis 'n ander soort lewe. So wat kan ons doen om ons hart rein te maak? In die eerste plek is om bewus te raak van jou hart en van wat se soort hart jy het. Baie van ons het nog nooit by ons harte uitgekom nie. Vir baie van ons is ons harte glad nie belangrik nie. Ons leef 'n materialistiese lewe, wat ek kan sien, wat ek kan voel, wat ek kan vat, dis wat belangrik is vir my. Paulus noem dit die natuurlike mens. Maar daar is nie 'n ander soort wat agtergekom het. Die oorspronge van die lewe is uit die hart uit. Dit kom nie primêr uit die goed van buite af nie, maar dit kom van binne af. En is belangrik vir my. Maar die Here moet jou hart wys. Want die hart is bedrieglik bo alle dinge, sê die profeet. So Dawid bid, en hy sê in Psalm 139, die laaste twee verse, deurgrond my, en ken my hart, en kyk of daar in my 'n weg van smart is, en lei my op die ewige weg. Here, U ken my hart, ek mislei myself. Ek is altyd nie altyd nou word ek gedwing om eerlik te raak, om te erken, om in kontak te kom. Want dit is hoe my hart is. Nie so groot keuse of het belangrik vir jou gaan wees, of jy hom wil volg, of jy op hierdie innerlike reis saam met God wil gaan. 'N nuwe soort lewe in 'n nuwe soort geluk te ontdek. En dan twee groot goed wat Jesus sê, net nadat hy gesê het, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Gee Jesus 'n lering oor gebed, en leer hy ons en sê vir ons, elke dag, vra die Here, vergewe asseblief my sondes. So dis die tweede groot ding, as ek agterkom en ek besef, dan moet ek bely. So Johannes skryf en sê, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Hy vergewe ons en hy reinig ons. Ek kan dit nie self doen nie. Hy moet dit vir my doen. Maar hy doen dit vir my as ek saamwerk, as ek oopmaak. As ek bely, dan maak hy my skoon en hy vergewe my. Ons moet asseblief almal elke dag bid en bad. As jy nie bad nie, is nie goed vir jou nie, is nie goed vir die mense om jou nie. Maar meer belangrik as jou fisiese bad is jou psigiese en geestelike bad. Here, maak my skoon. Ken jy die blydskap van vergifnis? Weet jy wat dit is om skoon te wees, om vry te wees? Daar's 'n soort geluk wat jy vir niks anders in die wêreld sal verruil as jy iets daarvan geproe het nie. As jy besef het hoe donker en hoe vuil jy was, want dis natuurlik 'n probleem. Ons ken nie ons harte nie. Ons dink ek's nie so bad nie, as ons baie slegter as ek. En sien waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die geneigtheid van jou lewe, van jou hart, hoe jy jou lewe afbreek. Jy het 'n eie unieke manier waarop jy die lewe vernietig. Is om dit te besef. Diepe berou te kry. Vergifnis te kan ontvang daarvoor. Jy is vergewe. En dan begin Jesus te leer oor vas. Nou, dis 'n interessante ding. Om te vas beteken om jou te onthou van 'n legitieme behoefte of 'n begeerte tot 'n sekere mate vir 'n sekere tydperk vir geestelike doeleindes. Soos byvoorbeeld aan kos.
Om honger te worden en kost neem is niet zondig nie. Dit kan een plek inneem in jou leven wat niet goed is nie. Het is om vraatzichtig te wees. Is wanneer dit jou ware noord raak, wanneer dit jou primaire bron van blijdschap, dan word je een gevangene en dan gaan al die plezier en alles daarmee gaan verheen, verloren daardoor. Maar als jij ophou en je onthou van kos om gewicht te verloren, dan die eet jij. Als jij ophou eet voor politieke doeleindes, is jy op een eetstaking. So, en dit is een van die goed wat jy nie met die Here moet proberen nie. Hy gaan jou los. Hy gaan nie beindruk wees, jy om probeer dwing dier jou vas en kos te los. Here, nou moet jy my help met hierdie ding nie. Ek meen, hy sit nie daar en kyk en sê, Gabriel, asseblief, help hy, laat hy net eet nie. Hy gaan jou los. Maar wanneer jy vas, dit is iets anders. Wanneer ek my op een plek plaas, om oor te gee aan God, te focus op God, my te onthou van kos, vir daar die doeleindes. Jesus het gesê, Matteus 4:4, toe hy gevas het, men sal nie net van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. Ek het so nodig wat ek kos het, so nodig het ek woorde van God af in my gees, vir my siel, om te lewe, en ek moet het hoor, of ek gaan binnenkant dood. En wanneer ek dit doen, en my hele wese op hom rig, dan vind ek uit dat vas, onthouding, een genade middel word. Dit word iets waardoor die genade van God in my leven invloei. Hy my kracht gee, hy my vry maak. Nou, dit waarmee jy vooral mee geneig is, om ongeordend de gehechthede te vorm geef vir jou een aanduiding van waarvan jy moet vas. Soveel partij van ons is dit? Mense. Ek kan nie alleen wees nie. Ek moet altyd gestimuleer wees. Ek moet altyd een partijkie hê. Is daar diep uitgenooi om jou af te sonder van tyd tot tyd. Heeltemal om te onttrek van alle mense. Alle gemeenskap met ander mense. Want dit is jou geneigdheid, meer een afhankelijkheid. Ek denk een groot uitdaging in die tijd waarin ons leven is van sociale media, dat ons allemaal moet ten minste een keer een week vir een tijdperk, sê maar nou, vas ek, ek onttrek my nou van alle fone, alle televisie, al enige elektroniese stimulatie. Is belangrijk vir jou siel, partij van ons, het een ongeordende gehechtheid. Ek sien nou dat een televisieprogram, waar die cellfone van tieners afvat, en binnen 15 minuten begin van die tieners angsaanvallen te kry. Die een begin te huil en sê, ek wacht een verskrikkelijke belangrike op, my leven kan gaan ten gronde gaan as ek hierdie oproep, maar ek moet my foon by my om hierdie oproep te kan ontvang. So, wat is dit, wanneer toe jou hart, vooral naartoe geneig is. Hier is een voorbeeld van een vriend van mij, het besluit om vir een jaar lang nie nieuwe kleuren te koop nie. Kleren om aan te trek nie. Hy het achtergekom dat hy te veel energie, ek meen, hy is die heel tyd uit om te kyk na uitverkopings en wat een nieuwe reekse kom daar nou uit en wat sy nieuwe skoene is daar, geweldige energie. Dus, en hy voel net so lekker as hy mooi aangetrek is. Ons het om aangemoedig, want ons sê dit compenseer vir baie ander gebreke. Sy ou mooi kleren het, maar in elk geval, hy toe besluit vir een jaar lang gaan hy nie iets koop nie. Ons was so blij toe die jaar verby was. Jy weet, sy broek het later aan begin staan en sy sit staan sy broek, so ons was net so blij, die tyd is nou verby. Maar wat een goeie ding om te doen en te erken in my eie leven, te veel energie, te veel geld, te veel van my leven draai om hierdie klein ding, nie verkeerd nie, nie goed vir my nie. So wat is die uitnodiging vir jou? Waarin moet jy groter mate van eenvoud en matigheid in openbaar? Dit is een vorm van vas. Luister die wat sê Richard Foster in die Formation Bible, simplicity, frugality is matigheid en eenvoud. Is the inward reality of a single-hearted focus upon God and his kingdom.
which results in an outward lifestyle of modesty, openness, and unpretentiousness, which disciplines our hunger for status, glamour, and luxury. Wat de geneigtheid is aan baie van ons harte, om net een groter applaus te krijgen, om net nog meer gemakkelijker te raak, en het begin een plek te krijgen in ons leven, wat een ander plek ongegee moet word. So waar is jij vandaag? Is jy op een plek waar je daar achterkom en besef die idee van die leven is so anders? Ik moet alles veranderen. Dit betekent bekeer jou. Bekeer betekent ik begin totaal anders te denken daaroor. En een van die groot goed van bekering is, ik begin op andere plekken en manieren geluk te zoeken as wat ik het gedoen het in het verleden. Ik bekeer mij tot die Here. Ik kijk nou naar hom, na van hoe hij denkt oor die lewe en oor my lewe. En dit is mijn prentjie. Ik begin anders te droom. Misschien het jij vandaag bewust geraak van een donker kool op jouw kleren. En jy besef, ek is nie skoon nie, ek is nie rein nie. Misschien het jy bewust geraak van een ongeordende gehechtheid in jouw leven wat bezig is om jouw leven te verwoes. Sê, ek is verslaaf, ek kan nie loskom daarvan nie. Jesus breek alle banden. Jesus maak jou vrij en wil jou vrij maak, zodat jy kan kies, zodat jy geluk kan vind. Daar is een ander manier van leven. En hy nooi ons uit daarna. En dan kan je vandaag nou om te draaien. Kom ons bid saam. Vader, ons dank je dat ons vandaag hier kan saam wees vir die woord wat een lig is vir ons pad. Wat niet voor ons soveel helderheid in sig bring in wie u is, en hoe die leven werk, wat die leven eindelijk is, maar ook wie ons is. En wat in ons in die gang is en waarna toe ons uitgenooi word. Help ons, Here, om in die laboratorium van ons eie lewe proefnemings te maak van wat het is wat vir ons lewe gee, wat ons vry maak, en wat vir ons bring waarna toe ons diepste verlange naartoe is. Ons dankie daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Indien jy met iemand wil praat, of wil jy iemand met saam met jou bid, is jy baie welkom deur te gaan naar die Klipkerk toe. Die genade van die Here Jesus, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Gees, wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.